'N Daaglikse oordeenking saam met my, Rinus van Sion in Parys, vanmôre dag 44, en ek praat met jou oor Jesus se voorbeeld. Ek lees vir ons Lukas 23 vanmôre vers 47. Toe die Romeinse offisier oor 100 sien wat gebeur, het hy God geloof en gesê: "Hierdie man was werklik waar regverdig." Matteus vertel ons dat hierdie hoofman oor 100 sou voortgaan om te sê: "Waarlik, hierdie een was die seun van God." Wat het hom oortuig? Dit was die manier waarop Jesus verwerping en pyn, lyding en dood hanteer het. Dikwels doen ons baie moeite om te verhoed dat ons ingeperk word, om moeilike tye te vermy, om fisiese pyn te vermy. En tog is dit juis die dinge wat die hoofman oor 100 en die bure oortuig van die getrouheid van God wanneer hy ons deur 'n moeilike tyd sien. Ja, ons moet volhard in gebed, maar ons moet God ook God laat wees. Ons moet hom ook die vryheid gee om te doen wat hy in ons lewens wil doen, ongeag hoe pynlik dit mag wees. Dit was vir die vreugde wat voor hom gestel is dat Jesus ons vriend, ons Here, ons voorbeeld, die kruis verduur het. En so moet ons ook. Mag die Here elkeen van ons help in hierdie dag om ons kruis opnuut op te neem en hom te volg. Die Here seën jou. Amen.